Vadertjie Langbeen, 'n film wat vervaardig is in 1953, handel oor die traumatiese lewe van Trudy, 'n jong weeskindjie wat groot geword het in 'n weeshuis. Elke mond vol wat jy ooit geëet het. Jy het te lekker gekry hier. Ek het nie kwaad bedoel nie, meneer. Stil! Tweemaal wou mense my aanneem, maar meneer Wykoff het hulle omgepraat om ander kinders te neem. Ja, jou bliksem. Omdat hulle my hier nodig gehad het. Ek kon Na Trudy se emosionele uitbarsting wat vir haar benoeming gegee het vir die rapport Oscar, hardloop sy na haar kamer toe waar sy Vadertjie Langbeen teen haar muur ontdek. Vadertjie Langbeen stuur haar universiteit toe waar sy goeie maniere openbaar. Hoe sê mens dankie? Dankie. Dankie. Trudy. Dankie. En kyk wie het sy debuut gemaak, ons legende Patrick Meinhardt. Vroumense, vroumense, vroumense. Oral lieflike vroumense. En hoe mooi is die veerpootjies nie uitgevat nie. My broer Don Juan Celier. En hier 'n dramatiese toneel tussen Patrick en nimmerlike Trudy. Ag Trudy, jy's die kriewerigaste model. Laat ek sien, ek lyk ouer as dit. Nie vir my nie. Ah, dis heerlik. Wat? Ek en jy, ons twee het hier so saamwerk. Noem jy dit werk? Ek weet jy dink nie veel van my nie, Trudy. Ek gedra my meeste van die tyd soos 'n hansbos. Maar jy weet dat ek in my binneste ernstig is. Ek is ook ernstig oor die toekoms. As jy my die geringste geleentheid gee, sou ek vir jou werk, Trudy. Ek sal sommer 'n man 1000 wees. Ek sal jou vir niks ter wêreld anders wou hê nie. Die enigste ding is, Barry, ek reken, nou ja, ons is albei nog te jong. Aanstaande jare is ons seniors. Ah, as die universiteit tog net die hele lewe was. Trudy, nuus, groot nuus. Wat's dit? Hy kom met die 5 uur trein. Nee. Tant Sari het 'n brief van hom gehad. Om hemelsnaam, van wie praat julle? Sy hoogeedele, meneer Jacques de Villiers. Ek sou graag wil weet wat daardie dorp en haar op 'n plaas kom soek. Tant Sari is sy tante. Het jy nie geweet nie? Tante, bog. Ek het dosyne, maar ek bring nie my vakansies by hulle deur nie. Barry, moenie die kombers en kussings vergeet nie. Ek sien julle mense later. Verflaks. Hi, gee die meisie 'n bietjie kans. Hy's 'n miljonair. Hoe sal jy haar onderhou deur ou lappe en bottels te verkoop? Vir haar sal ek selfs ou lappe en bottels verkoop. Hey, poep jy of is daar 'n abattoir hier naby, hè? Wat die hel sê jy vir my, hè? Wat 'n prentjies teken jy daar? Ag, ek teken nie drol, ek doen my tax. Wat? Is jy doof, hè? Ek sê ek's besig om my tax in te vul. Hoekom betaal jy tax? Ag, ek weet jy's nie te intelligent nie, Trudy. Ek verdra jou die meeste van die tyd, maar jy moet besef dat jy my verskriklik irriteer. Hoekom hang jy die hele tyd hier in die park rond? Probeer jou eie inisiatief aan die dag lê en begin met jou eie onderneming. Jy kan mos iets self doen, man. Jy weet daar's nie werk vir mense wat lyk soos ek nie, man. Het jy al gedink aan prostitusie? Maar wanneer sal ek begin? Jy kan maar sommer dadelik begin. Ek is seker jy gaan baie goed doen, maar beloof my jy gaan van daai kakvriends ontslaa raak. Ag, my hare lyk nie te bad nie. Nee man, dit lyk verskriklik kak. Hoor jy, as jy so sê, dan gaan ek iets daaromtrent doen, hoor. Ek gaan al my hare afsny vir meer vir 'n punk gevoel in 'n stad in my tong laat skiet. En ek dink ek gaan 'n voelverskrikker op my hol laat tatoeëer. Ek weet sommer ek gaan moer se kolonie blyk. Hoe arm is ek nou? Hoe vol gaan my bank wees? Ek kan nie wag om te gaan hoer nie. Ag, waarom lyk jy nou weer so afgepis? Ek weet jy kan my eerste kliënt wees. Regtig? Mag ek jou eerste kliënt wees? Ek sê mos so. Luister jy dan nie as ek praat nie? Ek hardloop ek in die dam in. Trudy, ek het iets om vir jou te sê. Wat? Die polisie het dag aan jou flat gekry. Nee, fok. Jy's 'n groot kakkel. Wat die hel gaan met julle aan? Hou jou neus uit ons saak uit asseblief. Ek praat met haar. Ha, ek probeer haar help en meanwhile is sy 'n zolroller. Hey meneertjie, die polisie het die stash in my flat ontdek. Ek paniek man, ek paniek. Well, excuse me, sog. Ek het gedink ek help jou, maar meanwhile is jy 'n sliewe slet, man. Want ek gaan nou na 'n lekker rave toe. DJ Sammy is daar. Wie wil saamkom, volg my. Huh? Fuck. Hey, jy moet ophou om girls so op te tel in die park. Dis baie onveilig. Sê my kon jy daarom iets uit haar uitskorrel wat jy niks gekry nie. Ag man, vryf my kop as hierdie 'n kakmovie is waarin ek en jy nou speel.